Mamma, wat doen jy wanneer jy voor jou koskaste gaan staan? Jy maak dit oop en daar's niks in nie. Nou, dit was 'n sad reality vir my laas jaar. Ek het letterlik my werk verloor en ek kon nie werk kry binne in Suid-Afrika nie na dismissal en weet jy, dit was die horribleste feeling ooit om voor jou koskaste te staan, jou yskas en daar's niks in nie. En jy probeer hustle en jy probeer plan maak, maar jy is so moeg en jy is so op van opsies en jy is so moeg om vir familie te vra en vir mense te pla. Nou, ek is Rochelle, ek is 'n mamma van drie pragtige dogters. Julle, en laas jaar het ek in 'n situasie gesit waar ek nie eens my huur kon betaal nie. Ek het gevoel ek fail my kinders. Tot ek afgekom het op 'n mamma op TikTok waar sy vir my gevra het, waar sy my gewys het hoe ek 'n inkomste kan maak vanaf my selfoon. En julle, jy hoef nie perfek te wees nie. Jy hoef nie 'n groot follower te hê nie. Jy moet net bereid wees om te leer, 'n vaardigheid te leer. So ek het 'n vaardigheid kom aanleer wat my gehelp het om 'n dollar inkomste te maak vanaf my selfoon. En julle, ek sal vir julle sê, ek is ewig dankbaar vir die Here. Ek het laas maand dubbel my salaris gemaak as wat ek gemaak het van 'n 8 tot 5 werk, waar ek 160 ure 'n maand gewerk het en nog na ure. Soos jy daai mamma is wat moeg is van hustle. Jy is daai mamma wat jou koskaste oopmaak en daar's niks in en jy is moeg van sukkel. Jy werk so hard, maar jy sien nie waarvoor jy werk nie. Skryf vir my meer in die comment section en ek deel met die grootste liefde al daai inligting. Mooi dag.